'n boodskap. Dit is 'n baie belangrike boodskap. Is belangrik dat ons dit verstaan. Die grootste probleem vandag en die grootste probleem wat Jesus gehad het met Israel, met die disippels, was een ding. Hulle het nie verstaan nie. Dis hoekom hy in gelykenisse met hulle moes praat. Is vandag precies dieselfde. Dis hoekom daar nie krag in die kerk is nie. As ek praat van krag, praat ek nie van ek steek my hand uit en jy val onder die krag. Ek praat van krag waar jou lewe vrykom en waar jy die volbring evangelie, die goeie nuus geniet. Jy sien dit in jou lewe, is een ding, ons verstaan dit nog nie. Dis ons probleem. En vandag se boodskap gaan ek opdeel in twee dele. Volgende Sondag moet jy nie mis nie. En vandag se boodskap gaan oor dit. Kyk gou wat sê Hebreërs 9. Ek moet gou vir julle wys en dan gaan ek vandag deel 1 bedien dat jy moet verstaan. Jy moet verstaan. As ons nie verstaan nie, mense, kom die dief, die vijand, en hy pik die saad op wat vandag gesaai word. Sê Markus 4. Elroy, welkom. Welkom by ons. Kyk gou wat sê Markus. Ag Markus. Dankie, ek is bly julle is wakker. Kyk gou wat sê Hebreërs 9 vers 27. En net soos die mense bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Stop gou daar. Daai skrifie beteken vir 99.9% van die kinders van die Here, jy is bestem, jy het 'n afspraak, jy sal dood gaan. Maar dis nie wat daar staan nie. As daar gestaan het, die mens is bestem om eenmaal te sterwe, was die saak afgehandel, die mens is bestem. Maar nou staan daar geskryf, en soos die mens bestem was om eenmaal te sterwe, daar die en soos wil vir my ietsie sê, daar is nou iets anders, want vers 28 sê, so sal Christus ook. Dan sê vers 28, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, moet hy geoffer word of is hy geoffer? 2000 jaar terug, so dalk, miskien, beteken en soos van vers 27 vir hierdie bediening iets anders. Kom ons gee hom eers 'n lekker lofoffer. En vandag gaan ons begin by deel 1 want jy moet dit verstaan. Is dit reg? Ek is so opgewonde oor vandag se woord. Ek gaan stadig bedien. Jy moet dit verstaan. En baie belangrik, verlede Sondag se boodskap, Nisha, ek het 'n paar ekstra gesny vir besoekers. Verlede Sondag se boodskap moet almal kyk. Want saam is ons die liggaam van Christus, maar afsonderlik lede van mekaar. Jy moet dit kyk. Jy mag dit nie mis nie. En dis die grootste probleem op die oomblik. En eenheid in die liggaam beteken nie, ons was 1000 by die konferensie nie. Eenheid in die liggaam beteken, eenheid in die geloof. En die geloof beteken nie, jy moet glo om dood te gaan en hemel toe te gaan nie. Dit was nog nooit God sy evangelie, God se plan, God se eindbestemming nie. God se eindbestemming is 'n goeie einde en dis 'n verheerlikte liggaam. Daarom het God 3 belangrike dinge nodig om homself te openbaar. Dis die Heilige Gees, dis jou geloof en dis jou vlees liggaam. Weet jy nie dat jou vlees liggaam nie net die tempel van God is nie, maar jy is, luister mooi, jy is, ek herhaal, jy is die liggaam van Christus. Hy is die hoof. Kyk vir die week se boodskap, jy mag dit nie mis nie. Kom ons begin vandag. Matteus 24. Kom ons begin vandag. Matteus 24. Vers 27.
Matteus 24 vers 27. Hier is, weet wat is kostbaar? Hij is bezig om die bedekking verder te lig. As jy tot op datum gesê het, wow, moet nie mis sondag nie, die wow gaan een groter wow word nou. Dit is so fantastisch hoe God werk. Dit is so wonderlik om deel te wees van dit. En ek kan net in hom roem, ek kry al die eer. Dit is so lekker om te lewe. Dit is so lekker om hom net te geniet. Ten spyte van die deurmekaar wereld, is die wereld waar ek leef fantastisch. Leef jy ook hierdie wereld wat ek lewe? Of leef jy aan 'n wereld? En net terloops, die wereld het vergaan, nie die aarde nie. As een verskil tussen die aarde en die wereld. Hierdie is lig van die wereldbedieningse wereld. As jy by my huis kom, en ek wys jou my huis, dat jy my vrou ontmoet en my kinders, en jy sien my tuin en my alles, dan sê ek vir jou, hierdie is my wereld. So was daar vir die Jode, vir Israel, 'n wereld. En die einde van die wereld, was hulle wereld. Maar in die aarde sal geen einde wees nie. Dit sal wees tot in ewigheid. Godse koninkryk sal wees tot in ewigheid en Godse koninkryk sal bly en hierdie woord sal bly. En as jy dit verstaan en jy word wedergebore uit onverganklike saad, moet een of ander tyd in jou 'n onverganklike vrug manifesteer. En dit is so krachtig dat die wat dit nie verstaan het nie, wat ontslaap het, wat nou in Hemel is in Christus, sal teruggebring word vir dit alles. Godse droom, dit te mense. Godse droom, wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om sulke goeie nuus te hoor. Kyk gou wat sê Matteus 24 vers 27. Want soos die weerlig uit die ooste uitslaan en tot in die weste skyn, so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Vers 29, en dadelijk na die verdrukking van daar die dag, sal die son verduister word, en die maan sal sy glans nie gee nie, en die sterre van die hemel sal val, en die kragte van die hemel sal geskud word, en dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn, en dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf, en die seun van die mens sien kom op wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. Net interessant, die sterre van die hemel wat sal val en die kragte van die hemel wat geskud sal word, verwys na Israel. Skryf in. Is die fisiese, dit verwys na Israel. Nou, baie belangrik. Baie belangrik. Daar was 'n koms. Here, help my. Ons het nou gelees. Hierdie koms was die seun van die mens. Is een grootte. Daar was een komst. En het was die seun. Ek dog, hy is die seun van God. Want vir die seun van God is daar ook 'n koms. Sê die bedekking word gelig vandag. Wow. Kyk wat sê Matteus 26 vers 2. Sê die ligte gaan aan vandag. Kyk wat sê Matteus 26 vers 2. Julle weet, dat oor 2 dae die pas gaan kom, dan word die seun van die mens oorgelewer, om gekruisig te word, voor die kruis. Met ander woorde, voor die kruis, was daar 'n verlossing, tot die alles volbring. Maar voor die kruis, was daar 'n koms, as die seun van die mens, om die werke van sy vader te kom volbring. En hierdie koms was vir die, want hy het na sy eiendom gekom.
van Israël. Maar zijn eigendom, Israël, heeft hom niet aangeneem nie. Daarom moet hij gekomen als die zoon van die mens. Maar hier komt, waar 99,9% van die kerk ons als lichaam nog voor wacht en met bezig is, heeft niks met jou te doen nie. Jij was niet deel van dit nie. Waar jij vertrek was. En omdat ons dit niet verstaan nie, beleef ons nie die kracht van dit is volbring in ons levens nie, want die meeste van ons is bezig met goed wat reeds volbring is, wat krachteloos is, wat nie meer inspraak het nie, wat eintlik nie meer sê het nie, maar ons wacht. Sê die seun van die mens, hy het gekom vir die Jood, hy het gekom vir Israël, hy het gekom vir sy eiendom. Sy koms, hierdie koms, het niks met jou te doen. Hierdie Bijbel, vir wie was hy geskryf? Vir die Jood. Hierdie Bijbel is geskiedenis. Dit was nie vir jou geskryf. En toe hy op die kruis dit alles volbring, het ek en jy nou die Heilige Gees nodig, want die woord het so 'n diepte. Jesus sê, my woord is gees, en my woord is lewe, so het Heilige Gees die verborgenhede vir ons openbaar maak, dat ons kan uitvind, maar waar pas ons in, wie en wat is ons, en wat is ons doel, en hoekom het hy vir ons gesterwe, en Israël is saam met ons, en ons saam met hulle ingeluif in een lichaam, en hulle moet wacht en glo, wat ek en jy voor wacht, en ek en jy voor glo, en dis nie, dis dit. Terwyl die meeste wag. En hierdie koms sal wees vir die meeste met 'n wolk. En so sal ons wag. En so sal ons kragteloos. En so sal ons wag. Maar nie hierdie bediening nie. Kyk wat sê 1 Tessalonisense 1. Kijk wat sê 1 Tessalonisense 1. Dis die mense, ek gaan opmaak vir jou nou, laat jy het sien. Jy moet het verstaan. Kijk wat sê 1 Tessalonisense 1 vers 10. Vers 10 sê bijvoorbeeld, ek gaan nie alles uitbring, hier is te veel skrif. Ek moet 'n bietjie tyd spaar. Vers 10 sê, en sy seun, wie is sy seun? Die seun van God. Nou gaan ons uitvind, wat is hierdie koms? En sy seun uit die hemel te verwag, wat hy die dode opgewek het, Jesus, wat ons van die toekomstige toren verlos, o Gods, wat is die toekomstige toren? Ek begin kyk in die week, want weet jy wat, Godse einde sal wees, een goeie einde, en Godse einde is nie in die hemel nie, dis op die aarde, en Godse einde sal wees, daar sal wees geen sonde, daar sal wees geen siekte, daar sal wees geen dood. Maar Rudy, Hebreërs 9:27 sê, ons is bestem om dood te gaan. En hier is die probleem. Ons moet uitvind wie was bestem om dood te gaan. Ons moet uitvind op wie het dit van toepassing, want as ons so kyk op die bord, was hy alreeds twee komste. En jy geweet, hier is twee opwekking ook gewees. Ek gaan nie nou vir jou bring nie. Ek gaan nie nou vir jou bring. So skreef hy sê aan het jy. God sy einde gaan een goeie einde wees. En as jy het nie gemaakt het nie, en jy het doodgegaan ontslaap, en jy is in die hemel, sal jy teruggebring word vir dit. As jy dit verstaan. Baie belangrik. Kijk gauw wat sê bijvoorbeeld 1 Tessalonisense 3 vers 13, so dat hy julle harte kan versterk om onberispelijk te wees in heiligheid voor onze God en Vader by die wederkomst van ons Here Jesus Christus met al sy heiliges. Sê hy kom met al sy heiliges. Ek soek jou volle aandag. 1 Tessalonisense 4 vers 13, 14 sê, ons treur mos nie soos die wêreld nie, ons het mos hoop, hulle te hoop, want ons verwag mos, ons verwag, en dan sal hy kom en ons sal nie voor hulle
Allemaal sal saam. Ek het hom gevra, Here, kan ek my iets vra? Dink u nie dis beter as allemaal in die hemel is en soos die meeste glo, u kom haal ons nie, dat die allemaal daar los en kom haal u ons en vat u ons. Want die woord sê, hy bring hulle saam. Toe vraag ek, Here, as u nou allemaal saam bring en u vat ons, ons gaan weer terug, los hulle daar, is ons makkeliker. Maar dis nie die evangelie nie. Dis nie die woord nie. Jy is veronderstel om nou nergens heen te gaan nie. Hulle is veronderstel om hierna toe te kom, as jy het verstaan. Maar as jy nog bezig is met, sal jy deel wees van die wat gebring word, ek verseker jou. Want dis deur geloof, wat jy sal bly lewe nou. Lig van die wêreldbediening is ernstig volgend. Dis deur geloof, wat jy sal bly lewe. En die geloof kom deur die gehoor. En die gehoor deur die woord. Dit beteken, jy mag sonde nie meer mis nie. Waar was jy bezig is met ander goed? Maar ek het my keuse gemaakt, ek belewe, en ek belewe een fantastische tyd in my lewe, en ek ervaar, God gaan so bykie die bedekkinge neerlig. God gaan so bykie, kies jy vir Dirk een lekker handen klap. Dirk het nie verslaap, hy het gewerk. Nou, kyk gauw wat sê, nog een keer, kyk sê Hebreërs 9 gauw weer, terug Hebreërs 9 toe. Kijk wat is Hebreërs 9 weer, ek gaan vers 27 weer oorlees. Hebreërs 9, terwyl allemaal blaai, kan ek een slikkie water vat. Ek gaan nou begin, ek gaan vir die oopmaak, die sal jy glo jy gehoor vandag. Wat een voorreg. Wat een voorreg. Kijk wat is Hebreërs 9, 27, ek gaan nou oorlees. Vers 27 sê, en net soos die mens, hy wil vir ons iets sê, en net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel, so sal Christus ook nadat hy eenmaal geoffer is, om sondes van baie weg te neem, waar is hy geoffer? Op die kruis. So, hier moet nou iets gebeur na die kruis, kos van tyd. So sal hy nou vir die tweede maal, sê tweede maal, sonder sonde verskyn, aan die wat onverwag, tot saligheid. Ek het ander woorde, dit gaan wees, vir die wat hom verwag. En hier is die probleem, hier is deel van die probleem. Die meeste verwag hom, Rudy verwag hom, tot een saligheid. Hierdie saligheid beteken een verandering, een verlossing, een volle manifestatie van my lichaam. Die skepping wag, alles gaan verander. Alles gaan wees soos het was, baie goed vir die sondeval weer. Maar, sê saam met my maar, vir hierdie ouens, was daar ook een verwagting tot een maar hulle saligheid is die waarvoor Rudy wag sy saligheid nie. Want hulle koms was die seun. My verwagting, my saligheid is die koms van die seun. En nou wag Rudy vir die verskyning. En waar gaan die verskyning wees? Nie net om jou nie. In jou. Met jou. Dis wat Paulus bedoel die 1 Korintiërs 15. Ons sal verander word. Daarom het hy jou vleeslichaam nodig. As jy het verstaan. Ons het dit. Nou, hier kom dit. Hier kom dit. Wanneer ons die Nuwe Testament lees, is het belangrijk om te weet, dat die meeste skrifte is gekoteer uit die Ou Testament. Aan wie was die Ou Testament gerig? En
En plus hulle tempel. Daarom sê Johannes 1 vers 11, hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. So die Nieuwe Testament was nie nieuwe skrifte wat die apostels begin skrywe nie, maar eerder die apostels was bezig om te verduidelik wat geskrywe was in die Ou Testament rakende Israel, Jerusalem, rakende die koms van hulle, Messias, as die seun van die mens. Volgens die Jode was die skrifte profetieë oor Jesus en die tempel. En het was vir hulle die wet, die psalms, die profete. Ek hoop ek verveel julle, as jy dit snap, dit was vir hulle die wet, die psalms, die profete, Ou Testament. En dit alles het gegaan oor hom, Jesus, met betrekking tot hulle. Het is belangrijk dat jy het sien. Kos skrift, mag het gewoon skriftelik. Kijk wat sê Lukas 24. Kijk wat sê Lukas 24. Kijk wat sê Lukas 24. Jete, mag dit val vandag. Mag jy het sien. Jy gaan nieuwe openbaringe, dieptes in die woord ontdek as jy dit verstaan. Kijk wat sê Lukas 24. Kijk wat sê Lukas 24 vers 44. En Jesus sê vir hulle, dit is die woorde wat ek met julle gesprek het, toe ek nog by julle was. Met ander waar was het? Sê voor die kruis, het was hier. Het was hier. Toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is, nou vir duidelikheid, in die wet van Moses en die profete en die psalms, vervul moet word, toe open julle verstand, om die skrifte te verstaan, en hy sê vir hulle, so is het geskrywe, so moes die Christus ly, en op die derde dag, uit die dode, opstaan. Ons verstaan dit, is belangrijk. Nou, die woordjie skrifte, wat skryf hier so? Wat beteken die woordjie skrifte, as jy gaan een studie doen? Die woordjie skrifte beteken, dit op wie en wat dit betrekking het. Waarop het die Ou Testament betrekking gehad? Op Jesus Christus, hy gaan kom vir sy eiendom die Jood, en vir Jerusalem, en vir die tempel. Maar hulle het hom nie aangeneem nie. Ons het dit. Nou baie belangrik. Ons kyk na voorbeelde eers. Die boek Matteus. Die boek Matteus. Onthou ek wil Hebreërs 9:27 volgende Sondag verduidelik, so jy moet verstaan wat ek vandag sê. Daar gaan baie ander goed vir jou opgaan. So die boek Matteus het meer as 60 verwysings na die Ou Testamentiese skrifte. Dieselfde met Markus, Lukas, Johannes. Matteus was geskryf aan die Jode om die koms van hulle Messias, die Christus aan hulle te openbaar, so saamgevat in die Ou Testamentiese skrifte ook die beskrywing. Dit was ook die beskrywing van 'n einde van 'n Joodse systeem of die einde van 'n Joodse wêreld. Daarom is daar nie meer 'n Jood nie, daar is nie meer 'n Griekie, daar is nie meer 'n slaafie, daar is nie meer 'n vryman nie, en dit was alles die vervulling van dit wat geprofeteer was, die wet, die psalms, die profete in die Ou Testament. En dit het niks met my en jou te doen gehad nie. Kom mense, hoeveel van ons as kerk lidmate en liggaamslidmate van God is nog steeds bezig met Matteus en wacht vir die einde van die wereld en wacht vir gerugte van oorloë, en het niks met jou van toepassing gehad nie, dit het als verwys na Jesus Christus en sy Messias opdaging vir die Jood as die seun van die mens. So waar het Matteus gegaan? Die vervulling van die wet, die psalms, die profete, aangaande Jesus en Israel. Jy was nog nie in die prentjie nie. Wat soek jy daar?
Die boek Openbaring. Wow. Die boek Openbaring bevat die meeste skrifte verwijzend naar die Oud Testament. En is een samenvatting van die geboorte van Jezus. Mensen, ek het een stikkend gepreek in die bediening. Maar ik maak het voor jou op. En is een samenvatting van die geboorte van Jezus, die gebeure rondom die kruisiging, die openbaarmaking van die Christus. Daarom, kos lees het, Openbaring 1. Openbaring 1. Openbaring 1. Die openbaring van die merk van die dier, die 666. Wat staan daar? Die openbaring van Jesus Christus, wat God omgegee het om aan sy dienste te toon, wat gauw moet gebeur. Kijk op die bord. Dis hier gegee, wat gauw moet gebeur. Wat gauw moet gebeur. Wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het, salig is hy wat die woorde van die profesie lees, en die wat het hoor, en bewaar wat daarin geskrywe is, want die tyd is, ek soek allemaal sy aandag, van dat ek mens geword het tot nou toe, is dit wat jy nou gehoor het, van 99% van die lichaam, die tyd is nabij. En solank die tyd vir jou nabij is, sal allemaal moet wag. So deur mekaar is dit. So deur mekaar is dit. Kijk wat sê Hebreërs. Bly Hebreërs toe. Hebreërs 1. Waaroor gaan die boek Hebreërs? Want hulle sê die skrywer is onbekend. Die boek Hebreërs gaan oor een verduideliking aan die jode. Jy moet mooi luister. As mense, ek weet nie, ek probeer my best om dit waarmee ek en God bezig is vir jou oor te dra, dat jy dieselfde kan ervaar wat ek ervaar. Die boek Hebreërs was opgedra aan die jode, en daar is verduidelik aan hulle, hoekom die ou verbond, met ander die ou verbond was die ou testament. Maar voor ons is daar ook een nieuwe testament. Die boek Hebreërs was een verduideliking van dit alles wat gebeur het in die oud testament, dat het een skaduwee was van die Christus as die realiteit. Dit was ook gerig aan gelowiges wat bezig was om in hulle geloofstryd uit te sak en hulle op te roep om in die geloof te volhard, want hulle wou terugval in hulle ou joodse geloofs oortuigings. Die boodskap begin deur te beklemtoon dat God, alhoewel hy in die verlede deur profete, maar homself nou deur Jesus Christus aan hulle openbaar maak. Wat sê die opskrifbrief? Aan wie was die Hebreërs? Die brief aan Hebreërs, die brief aan die Jode. Kry nou die konteks. Hy sê vir die Jode, soos die mens bestem was om te sterwe, so sal Christus ook met die verskyning en die offer van sondes. So waar praat hy met hulle? Hier. Toe kom ons hier. En nou maak ons verklarings, Rudy Hebreërs 9:27 sê, die mens is bestem, jy het 'n appointment, jy het 'n afspraak met die dood. En ons verstaan dit nie. Vertel ek vir jou iets hier vandag. Nou, die enigste mense wat toegang gehad het tot die skrifte, was die jode. 1 Petrus 1, kom wys gou vir jou. 1 Petrus 1 vers 10. 1 Petrus 1 vers 10. Aangaande hierdie saligheid
het die profete wat geprofeteer het oor die genade, wat vir julle bestem is onderzoek en nagevors, en het nagespeur op watter of hoedanige tyd die Gees van Christus, wat ook in hulle was, gewys het. Ek soek die volle aandag. Hierdie profete, die Gees van Christus, was in hulle. Maar die Gees van Christus is ook in julle. Nou wat is die verskil tussen ons en hulle? As dieselfde Gees in hulle en in ons is, die verskil was dit. Hulle het geprofeteer, want hulle was hier vir julle. Maar ons, die julle, is die mekaar met die hulle. En nou wag ons vir goed van hulle, terwyl die woord sê, hulle sal nie sonder ons volmaak word nie, en allemaal moet wag vir julle, maar julle is besig met hulle, omdat julle nie verstaan. Wat is dit van hulle nie? Jesus, ek hoop dit val nou. Jesus, ja, sê tot Nelis ook amen, in die heilige kathedraal. Speciaal van Pretoria af, gee hulle hande klap. As jy hulle honger verstaan, as jy weet wat gaan Pretoria aan oor hierdie evangelie, wat hier verkondig word, dan moes hierdie plek vol gewees het volgend, vir die mense wat hier woon. Hoekom is die plek hier vol nie? Want hulle verstaan dit nie. Nou, kom ons verder. 1 Petrus 1 vers 11. En het nagespeur op wat er hoedanige tyd die Gees van Christus wat in hulle was gewys het, toe hy voor het getuig het van die lyde wat oor Christus sou kom, kruisiging, en die heerlikheid daarna. Aan hulle is geopenbaar, dat hulle nie vir hulle self nie. Skryf in hakies, Hebreërs 9:27, soos die mens bestem was om te sterwe. Dit is op hulle van toepassing, nie op Roelie nie. Aan hulle is geopenbaar, dat hulle nie vir hulle self nie, maar vir ons die dinge bedien het, wat julle nou aangekondig is, deur die wat die evangelie aan jou verkondig het. Luister mooi, in die Heilige Gees, wat van die hemel gestuur is, dinge waar die engele begeerig is. Met ander woorde, wat kom doen Heilige Gees in ons as bediening? Jesus' woord is nog steeds gees en lewe. En Jesus kan nog steeds hierdie woord gebruik, hierdie skrifte gebruik, dan kan Heilige Gees een dieper openbaring van wie wat God is, en ons openbaar maak, en ons geniet iets, wat die hulle, en die meeste julle, nie verstaan, beleef, ervaar, en sal bly lewe nie. Dit is belangrik wat ek volgend vir jou sê. En wees so wonderlik, dis alles Heilige Gees geïnspireer. Jy het hom nodig om jou te help. En wie wat is kosbaar? Die uiteinde van dit sal wees tot ons heerlikheid, en die heerlikheid word genoem. Nie sommer een lewekie nie man, sy kwaliteit lewe, nie vir tot jy 70-80 is nie my ou vriendkie, dit was 70-80 hier. Hier is dit vir. En as jy dit nie verstaan het nie, sal jy gebring word vir dit. Jy kan kies. Die skrifte is die Heilige Gees geïnspireer en het verwys na Christus tot ons heerlikheid na die kruis. Wat is die heerlikheid? Wie en wat God is? NB. Sê saam met my NB. Wat was hierdie saligheid en hierdie redding? Jy sê, Here, dis mooi. Want hierdie saligheid, hierdie redding, vir hulle, is nie die saligheid en redding vir julle nie. Ek moet dit vir jou wys. Diep, Chris. Chris toe, dis diep. Kan ek my uitvind? Ek kan vir jou wys. Handelinge 2. Chris toe, dis diep. Handelinge 2. Vers 36. Jesus, is een hitte, is een gloed op my. Kos wat uit, waarvan is hulle gered? Waarvan moes Jesus kom om hulle te red as die seun van die
mens. Want hij is van zijn eigendom gekomen. In het Oude Testament het gegaan oor Jesus Christus. Dit verwijst naar hem als die Messias van die Joden. Toen kom hy vir hulle, maar hulle het hom nie aangeneem nie. Maar daar was een paar apostels, daar was een paar wat gegloed in Jesus tot hulle zaligheid. Maar wat was hulle zaligheid vir hulle redding? Want hy het vir hulle gekom as die seun van die mens, vir Rudy die seun van God. Nou verwacht Rudy een komst van een verheerlikte Christus. Dis nie meer hulle komst nie, dis een ander komst. Rudy se redding, se zaligheid is so bietjie anderster as hulle redding, hulle zaligheid. Nou moet ons uitvind waarvan hy gekom om hulle te red. Handelinge 2, 36. Laat dan in die hele huis van Israel sekerlik weet dat God hom Here en Christus gemaakt het, hierdie Jesus wat hulle gekruisig het, wat nou gesels met hulle. Toe dit hoor, is hulle diep in die hart getref, en vir Petrus en die andere apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word, in die naam van Jesus Christus, tot vergeving van sonde, stop God daar. Jesus die Here, nou begin Heilige Gees weer. Bekeer julle. Kan ek radikaal wees, kerk? Hulle bekeer. En julle bekeer is nie dieselfde. Jy bekeer jou nie tot vergeving van sondes nie. Jy bekeer jou as een oortuiging om uit te vind wat hy reeds vir jou kom doen het. En die meerderheid is besig met hierdie bekering, met hierdie zaligheid, met hierdie koms, om het nie verstaan nie. Jesus die Here, jy is goed vandag vir ons bediening. Kos van tyd. Jy sê, hy is nogal wakker vandag. Ek weet jy is die koek en die tert en die lekker goed hier langs aan jou. Wat is dit, he koning? Kijk wat sy vers 39. Want die belofte, ons wat dit waarvan sal gered, waarvan moes sal gered word. Want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is. Die wat die Here onze God na hom sal roep. En met baie ander woorde het hulle besweer en vermaan. Hy het hulle gesoebat. Hy het gesê, bekeer julle, laat julle doop van julle sondes. Hoekom? Laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Wat was hulle redding? Wat was hulle saligheid? Om tot inkeer te kom, om hulle te red. Kyk op die bord van hierdie verkeerde geslag, wat hom nie wil aanneem as die seun van God nie, wat hom gekruisig het. Was hulle redding ewige lewe? Nee, my vriend, hulle redding was van een verkeerde geslag. Want daar sal 70 na Christus een verwoesting wees. Jerusalem in drie dele verdeel, die tempel afgebreek, want God het nou een nieuwe Jerusalem, een nieuwe tempel, een nieuwe geslag. So wat was hulle redding? Van die verkeerde, ongehoorsame. O Johannes sê vir die fariseers, julle adder geslag. Was hulle redding jou redding? Of is allemaal nou in Christus een nieuwe geslag? Jy sê, Heere, hy maak goedheid oop en oop en oop. Nou, om hulle te red van daardie geslag en die verwoesting van Jerusalem, die einde van daardie wereld. Kyk waarvan moes, wat waarskei hulle van hulle redding. Daarom sê hy vir hulle, wat is hulle salig in hulle redding? Kan ek vir jou wys? Matteus 24, Jesus, is God nie goed vir ons nie? Matteus 24 vers 15. Kyk wat sê hy vir hulle. Hulle saligheid, hulle redding was van een verkeerde geslag. Want God gaan deel met dit. Wat sê hy vir hulle by die redding? Wat is die saligheid? Kyk wat sê Matteus 24 vers 15. Vers 15. En wanneer julle dan die gruwel van die verwoesting waarvan gespreek is deur die profeet Daniel, ook koek en makranke. Waar is Daniel? Oud Testament. Die wet, die psalms, die profete, een verwysing van die Messias wat kom, vir die Jode, vir Israel, en Daniel maak het klomp goed bekend,
Dit sal wees aan die einde van daar, en dit is toe nie die einde van hierdie daar nie, want aan hierdie daar sal geen einde wees nie. Dit was aan die einde van hierdie daar, een Joodse wereld. En nou beweeg Jesus tussen hulle, en Jesus haal op Daniel, hy haal op al die profetiese boeke in Matteus, hy probeer vir hulle sê, ek is die Messias, ek is die een wat gaan kom, ek bring vir julle redding, julle redding is van die slegte geslag, kom los van die ander geslag, die wat nou glo, sal gered word, dan sê Matteus 24 onder andere, as hy die dae nie verkort het nie, sou geen vlees gered word nie vir hulle, maar vir julle. Behalve as jy nie verstaan nie en jy is nog by hulle. Rudy, die einde van daar is hier. Jy verstaan nie. Hulle maak ons moeg. Kos gee die Heere eerst een lekker lofoffer. Kos vind uit wat was hulle saligheid, hulle redding. Kijk wat sê vers 16. Hoor dat sê vir hulle. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug. Kijk wat is hulle redding. Hy sê vir hulle, ek het gekom om hulle te red van die verkeerde geslag. Hy sê, wanneer jy in Judea is, moet jylle vlug. Hy sê het vir hulle, jylle moet vlug. Wonder hoekom? Want daar gaan een paar dinge gebeur. Dit was dus verder. Wie op die dak is, moet nie afkom of iets in sy huis wegneem nie. Wie op die land is, moet nie omdraam sy kleren weg te neem nie. Maar weet die vrouwe wat swanger is en die wat nog soog in daardie dag. Ek bid dat jylle vlug en nie in die winters of op die Sabbat mag plaasvind. Hoekom nie op die Sabbat nie? Want jy weet het nog heers. Op die Sabbat mag jy niks te doen het. Het het niks met jou te doen nie. Het het niks met jou te doen nie. Wat soek jy daar? Want daar sal een groot verdrukking wees. Soos daar van die begin van die wereld af tot nou toe nie gewees het. En nog nooit sal wees jy stokgeda. Hoekom is daar nou verdrukking? Omdat die lichaam, die kerk, nie in plek is nie. Ons is bezig daar. Dus ek breek baie lekker volgend. Kijk wat sê hy, vers 20, en as daar die dag nie verkort was nie, wat was hulle redding? Van die verkeerde geslag. Wat was hulle redding? As die dinge begin gebeur, vlug, maak het julle wegkom. En as daar die dag nie verkort was nie, sal geen vlees gered word nie. Is interessant nie. Dis er mooi, Jesus Heilige Gees los my uit vandag. As daardie dag nie verkort was, jy sou geen vlees gered word nie. Is interessant op die kruis, Johannes 17, toe gee God om mag oor alle vlees. Hoor jy die verskil? Sê vir my, as Jesus mag oor jou vlees het, man siekte, die dood en sonde, moet fladder. Ek sal praat mooi Afrikaans, moet fladder, Nelis hulle is hier. Sê vir my, moet fladder. Dis verder. Vers 24, want daar sal valse Christusse, ek is ook al beskuldig, ek is een van hulle, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om as het moontlik was ook die uitverkorenes te mislei. Jy sê, Here, hou op. Wie was hierdie valse profete? Johannes 10 vers 8. Jesus sê, ek is die deur, ek is die weg, ek is die herder, ek het gekom om vir julle lewe te bring, maar daar is een dief wat steel, slag en verwoes, dan sê in vers 8, dan verduidelik wie was die valse Christusse. Dan sê jy, allemaal wat voor my gekom het, was die valse Christusse. Waar het als plaasgevind? Hier. En dan sê hierdie woord, en dan sê die woord, ek gaan vers 24 oorlees, en ek is bang het raak op hiervoor. Vers 24 sê, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, en hulle sal groot tekens en wonders doen, om as het moontlik was, ook die uitverkorenes mislei. Wie was die uitverkorenes? Dit was hulle wat sy name geskryf was in die boek van die lewe. Jou naampie is nie in die boek van die lewe nie. Hy het sommer, omdat hy jou lief het, jou klaar gesit in Christus. Jy is reeds klaar sommer een nieuwe skepsel. Al die oude dinge het vir jou sommer klaar voorbij gegaan. Behalwe as jy bezig is met die hulle, dan probeer jy allemaal moet hulle hier bekeer, om hulle hartjie vir die Here te gee, so dat hulle name in die boek geskryf is. En jy is bezig met hulle, maar jy is eindelijk een ander julle. Kom kerk, ek challenge die kerk vandag. Ek challenge julle vandag. Vers
25. Kijk, ek het dit vooruit gesê. So wat was hulle redding? Van een verkeerde geslag. Soveel soort het hulle sê, vlug. As jy in Judea is en die dinge gaan gebeur, vlug. Kom uit Jerusalem uit. Maak het julle wegkom, het gaan chaos wees. Ek en jy, rus in sy liefde. Sy koninkryk is vrede. Sy koninkryk is heerlijkheid. O, oh, dit is so lekker om te lewe. Dat is niks waarvoor Rudy vlug nie. Rudy gaan in Australië toe nie, want Rudy leef nie in die wereld van Suid-Afrika nie. Rudy leef in die wereld van een hemelse. Rudy is op pad hemel toe nie. My geliefdes is op pad hier naartoe. En hulle sal deel word van julle. Gee die Here nog een lofoffer. Net gauw vir interessantheid. Hierdie saligheid en redding het niks te doen gehad met ewige lewe nie. Kijk gauw wat sê Titus 1. Mense, geniet julle dit? Gaan het oop. Kijk wat sê Titus 1. Kijk op die bord. Hierdie saligheid was eindelijk nie dit wat ons redding is, die, alhoewel het was deel van hulle redding. Verstaan jy wat ek sê? Hulle moes gered word van die verkeerde geslag, hulle moes vlug, geen pad. Want kijk gauw wat sê Titus 1. Paulus, die dienstnig van God, en apostel van Jesus Christus, volgens die geloof van die uitverkorenes van God, en die kennis van die waarheid, wat na die godsaligheid is, in die hoop van die eeuwige lewe, wat God, wat nie kan lieg nie, van eeuwigheid af beloof het, en op die rechte tyd, hoor dat sê Paulus, en op die rechte tyd sy woord bekend gemaakt het, door die prediking, wat aan my toevertrouw is, oor die inkomstig die gebod van God, ons verlosser. Kijk wat, kijk hier so. Toe Paulus op die toneel verskyn, mense, toe Paulus op die toneel verskyn, toe begin hy verkondig, een ander saligheid, een ander redding, ewige lewe. Dis hoekom 1 Korintiërs 15 sê, soos hulle allemaal in Adam gesterf het, is hulle allemaal in Christus lewend gemaakt. En die daag Paulus op, dis hoekom Paulus so vervolg is. Toe begin Paulus regstelling bring in Hebreërs 9 vers 27 en Paulus verduidelik wat het gebeur in vers 28, want hy het jou sonde geword, hy het jou dood gesmaak, jy is saam om gekruisig, jy het saam om gesterf, dan sê 2 Korintiërs 5, ons neem aan 8, as een gesterf het, het allemaal gesterf, want Hebreërs 9 vers 27 sê die mens sal eenmaal sterf, toe kom God en hy bring een redding en hy sterf namens allemaal, as allemaal, die eenmaal. Yes. Nou gaan het afhang, wat is jou geloof? Is jy deel van die hulle of is jy die julle? Want die rechtvaardige gaan nou door die geloof weer beginnen leven en as jy die gemaakt het, die sal jy gebring word vir dit. Hoekom wil jy een draai rij? Daag het op! As jy verstaan wat ek nou gesê het. So Paulus daag op die toneel, en hy sê, hierdie goeie nuus is aan my toevertrou. En hy begin goed preek, wat hierdie ouens nie verstaan het nie, en wat die meeste vandag ook nie verstaan. Baie belangrik, luister mooi, toe Jesus op die toneel verskyn, het hy self daarvan getuig, dat hy die een is wat die skrifte in vervulling bring, aangaande hom as die Christus. Johannes 5. Jy sê mense, is dit nie goeie nuus nie? Johannes 5. Weet wat is 'n groot probleem? Ons as kerk, sy tydlyn, sy timing is heel uit. Kyk wat sê Johannes 5, 37. Jesus sê in Johannes 5, 37, sê Jesus, en die Vader wat my gestuur het, het van my getuig. Julle het nog nooit sy stem gehoor of sy gedaante gesien nie. En julle het sy woord nie as iets blywends in julle nie, omdat julle hom wat hy gestuur het, nie glo nie. Hoor wat sê Jesus vir hulle? Julle ondersoek die skrifte. Wat is skrifte? Oud Testament, in vervulling, Nuwe Testament, hier daag hy op. Julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen, dat julle daarin, die ewige lewe het, en dit is die wat van my getuig, en julle wil nie na my toe kom, om die lewe te hê nie. Hoor ons,
Nog een keer. Kijk gewoon wat sê Lukas 4. Kijk wat sê Lukas 4. Kijk wat sê Lukas 4. Mensen, is het niet mooi nie. Vraag Heilige Geest om jou te helpen. Als je van nou af hierdie woord, hierdie Bijbel lees, gaan dinge vir jou beginne oopgaan. Kijk wat sê Lukas 4. Lukas 4 vers 16. Lukas 4 vers 16. En toe kom hy in Nazaret, nog voor die kruis. Sê voor die kruis. Toe kom hy in Nazaret waar hy opgevoed was, en soos hy gewoond was, gaan hy op die Sabbatdag in die sinagoge en staan op om te lees. En die boek van die profeet Jesaja is hom oorhandig, en toe die boek oopmaak, kry die plek waar geskrywe is, die Gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan die armes te bring, hy het my gestuur om die wat verbrysel van hart is te genees, om aan gevangenes vrylating te verkondig, aan blindes herstel van gezicht, om die wat gebroken is aan vrijheid weg te stuur, om die aangename jaar van die Here aan te kondig, en nadat hy die boek toegemaak het, en aan die dienaar teruggegeet, gaan hy sit en die oor van allemaal in die sinagoge was op hom, toe begin hy vir hulle te sê, luister kerk, vandag is die skrif in julle ore. Die Ou Testament is in vervulling gebring. Die boek Openbaring is in vervulling gebring. Matteus, Markus, Lukas, Johannes, Handeling, Hebreërs, noem het op, is alles in vervulling gebring. Ons verwacht nou een tweede verskyning. Al wat ons kan doen is, ons glo en Heilige Geest maak die dieptes aan ons openbaar en allemaal wacht vir ons, behalwe as jy bezig is met hulle. Daarom sê Romeine 7, ek, Rudolf Johan Roos, behoort nou aan die opgewekte Christus, een nieuwe begin. Iemand moest eindelijk een Bijbel geskryf het van ons, vanaf die opgewekte Christus. Dis waar het ons begin raak. Ek gaan nou vir jou wees. Klink ek te opgewonde. Nou Rudy, die skrifte oor die eindtijd. Rudy, die skrifte oor die laaste dag, of die einde van die wereld. Dit het alles oor die Jode gegaan, waarvan Jesus die vervulling daarvan was, en die einde van tyd of daar, was vir hulle aangekondig, en 70 na Christus, is as in vervulling gebring. Hoekom 70 na Christus, terwyl hy op die kruis het volbring het, omdat van die kruis, tot 70 na Christus, het hulle nie geglo in dit wat hy gedoen het nie. Hy was die laaste offer, en hulle was nog steeds onder die wet, hulle het nog steeds offers gebring, toe vat het 70 na Christus, vir die finale. En ek is so jammer om te sê, vandag is die meester nog steeds bezig met dit. Here, jy sal moet help. Kijk wat sê 1 Petrus 4, kom, bewys het gauw vir jou. Ek moet alsmos bewys. Kijk wat sê 1 Petrus 4. Hoor wat sê Petrus in vers 7? Hoor wat sê Petrus in 1 Petrus 4 vers 7? Petrus, hey, hier kom die Heilige Gees weer. Daar was een einde, en hier is ook een einde, die goeie nuus, en hulle einde, is nie jou einde nie, kom weg van hulle einde af, asseblief. Maar jy, kom nie weg nie, want jy verstaan het nie. Kijk wat sê 1 Petrus 4 vers 17, vers 7, Petrus sê, en die einde van alle dinge is nabij, wees ingetoon nuchter om te kan bid. Hey, nou sê hy vir my, Rudy, hoe lyk jou gebedslewe, as my bietjie opskerp? Ek sê, hoekom? Hy sê, as jy kyk na geregte van oorlog, as jy na alles kyk, sê die Bybel, die einde is hier, is waar. Die Bybel sê die einde was hier, maar dit is nie jou einde nie. Jou einde is Matteus, 1 Korintiërs 15, 24, daarna kom jy einde, wanneer hy alles teruggegeet, as jy sy posisie inneem, sal my ander seuns, en in die einde, sal geen einde wees nie, want het werk by God so, as God iets eindig, begin hy iets niets. As God iets eindig, begin hy iets niets. God is ewigheid, my vriend. God kan die einde nie. Hy sê, ek is die Alpha. Hy sê, ek is die Omega. Hy sê, ek is die begin. Hy sê, ek is die einde. So, die einde van die wet vir jou, was een nieuwe. Die einde van iets vir hom, nieuwe begin. Maar toe hy die derde dag opstaan, as die eerste geboren, luister ek nou vir jou gaan sê,
Nou gaan ek 'n radikale stelling maak. Die derde dag toe hy opstaan, as die eerstgeborene uit die dode, toe eindig hy die dood, en nou wag hy vir 'n nuwe begin van ewige lewe, en dit sal wees vir hulle wat in die verskyning dit verwag, en die geloof sal begin lewe, omdat hulle dit verstaan. Gee die Here 'n lofoffer. Kijk, wie was die einde? Kijk wat vers 17. Vers 17 verduidelik nou wat is die einde. Want die tyd is daar, dat die oordeel begin, by die huis van God. Wie was hier so die huis van God? Wat ek geskryf Israel? Hulle was die huis van God. Heilige Gees hou op. Dis dit eers daar. Want die tyd is daar, dat die oordeel begin by die huis van God. En as dit eers by ons, Petrus sê, as dit eers by ons begin het, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam was? Wie was ongehoorsaam? Israel, Jerusalem, hy het na sy einde omgekom, hy het hom nie aangeneem nie, hy sê in ons Handelinge 7, breek hierdie huis nou af, hy sê in Johannes 2, breek hierdie tempel af, en in 3 dae bou ek een nieuwe huis, een nieuwe tempel, wie is dit? As hy veronderstel om einde te wees in hierdie tempel, in hierdie huis, kom kerk, ek challenge jou. Is dit nie mooi nie? Ek voel jy hom nog lekker aan het klap. Nou baie belangrik, ons is amper klaar. Die owerstes en die fariseers, die wetgeleerdes, die skrifgeleerdes, het dit alles geweet en het alles hulle vermoë gedoen om Jesus te probeer stop. Byvoorbeeld Johannes 11. Kijk ons in Johannes 11. Vers 47. Mense, as dit nie gee jou hoop, maak het jou opgewonde. Hoekom reageer ons so? Want ons soek nie soos hulle in die skrif die lewe nie, ons ontdek die een in die skrif. Sy naam is Jesus Christus. Kijk wat doen die fariseers, Johannes 11 vers 48, vers 47, en die overpriesters en die fariseers het die raad bijeengeroep en gesê, wat sal ons doen, want die man doen baie tekens, as ons hom so laat begaan, sal allemaal in hom glo, luister kerk, een belangrike sleutel, vir hulle, nie vir julle, nie vir hulle, en die Romeine sal kom, en ons land en ons nasie albei afneem. Daarom sê 1 Korintiërs 2 vers 8, selfs as die owerhede, as die magte, as die heersers dit geweet het, sal hom nooit gekruisig het nie. Want wat het gebeur, sê met aan Christus? Die Romeinse Ryk het oorgeneem en Israel, Jerusalem, die tempel vernietig, verwoes. En nou kan ek lekker radikaler wees in Daniel 2 en Daniel 7 tel jy het op. Onthou jy die beeld van Nebukadneser, sy voete sal klei en yster wees, want dit verwys na die gruwel in Daniel, dit het als verwys na die Romeinse Ryk en dit het 2000 plus jaar terug plaasgevind met hulle. En dit het niks te doen met julle. As jy dit verstaan. Nou, baie belangrik, die vervulling van die skrifte was alles profesieë in die boek van Daniel, waarvan Jesus dit herhaal het in Matteus 24, Markus 13 en Lukas 21. Jesus het herhaaldelik verklaar dat die skrifte vervul sal word met die vernietiging van Jerusalem, 'n einde van die Joodse wêreld en nie die einde van jou wêreld nie. Want 2 Korintiërs 4 vers 18 sê, in jou is daar nou 'n onsigbare, 'n ander wêreld, tot die ewigheid, wat moet sigbaar word. Kyk Jesus se woorde, Lukas 21. Met andere woorde, wanneer het als in vervulling gekom, toe Jerusalem vernietig word, 70 na Christus, hier is so kosbaar, Openbaring 14, 16, die slag van Armageddon, al die goeikies, het verwys na dit, dit is geskiedenis, dit het niks met jou te doen nie, my vriend, just, ek wil nie vir konferensie hou,
Kijk wat Jesus Lukas 21. Kijk wat sê in Lukas 21. Ek is amper klaar, kan jy dat geloof? Kijk wat sê in Lukas 21, vers 20. My opskrif, die profetiese rede, die groot verdrukking. En wanneer julle Jerusalem deur leers omsingeld sien, dan moet julle weet dat sy verwoesting naby is. Kijk wat is hulle redding. Dan moet die wat in Judea is, na die berge vlug. En die wat in die stad is, moet uitgaan. En die wat in die buitenwijk is, moet daar nie inkom nie. Men sal daarvan wraak wees. Sê, Here, sê bykie, Here help. Sê so dat. Alles wat geskrywe is. Luister mooi. Alles wat geskrywe was in vervulling kan kom. As jy my nie glo nie, ek was in vers 32. Voorwaar ek sê julle, hierdie geslag. Wat 'n geslag? Wie is hy geslag? Jy. Hierdie geslag sal sekerlik nie verbygaan voordat alles gebeur het nie. Wat hy als een vervulling gebring? Wat als gebeur? Waar hy geslag voorbygegaan? Daarom is daar nou nie meer een Jood nie. Daar is nie meer een Griek nie. Toe die dode opstaan, dus die aankondiging van een nieuwe begin en een nieuwe geslag. Mense, ek sluit af. Die Ou Testament was een profesie van Israëlse toekomst. Terwyl die Nieuwe Testament die vervulling van daardie profesie in hulle leeftyd was. Die Ou Testament, die skaduwee. Die Nieuwe Testament, die realiteit. Die Ou Testament, een verborgenheid. Die Nieuwe Testament, die openbaarmaking van daardie verborgenheid. Ek sluit af. Rudy, waar pas ons in? Waar kom ons in die prentjie? Ek sluit met dit af. Efesiërs 1, Efesiërs 2. Ek sluit met dit af. Efesiërs 2. Jy sê mense, mag Heilige Gees van nou af, as jy die Bybel lees, van jy die dieptes van God openbaar maak, en mag die waarheid jou kom vry maak. Wat 'n voorreg. Verstaan jy hoekom ek nie genoeg kan kry nie? Verstaan jy hoekom hierdie woord gees en lewe is? Daar is oor my geprofeteer, hierdie woord sal soet word soos heuning in jou mond, maar as ander na jou luister, sal het bitter word in hulle ingewande, want hulle verstaan dit nie. Want die wet het 'n bedekking op hulle geplaas. Maar ek is so dankbaar dat God besig is om manne en vrouwe te kies, te handpiek, om hierdie heuning soet in hulle mond saam met my te smaak. Ek lyk vir Veronica, sy sê nie Jesus nie. Sy sê, ek hoor op die kamer, sy sê Jesus. Dit voel dit meer krag as Jesus. Jesus. Kom, skry die Heere nog een lofoffer. Waar het ons ingekom? Mens, derms en pens. Efesiërs 2 vers 13. Maar nou in Christus Jesus het julle wat vroeger ver was. Wie was hulle die heiden? Nabij gekom. Door die bloed van Christus. Want hy is ons vrede. Hy het wat albei. Wie is albei? Hy het nou die Jood en die heiden. Ek en jy. My vriend, jy is nie een Joodie. Al doe jy wat? Jy was nie die joodjie nie. Waar kom jy in die prentjie? Kom ek wys vir jou. Waar het jy ingekom? Want hy is ons vrede. Hy het albei een gemaak het en die middelmuur van skeiding kom afbreek het. Dit is die vlees, die vyandskap tot niet gemaak het, namelijk die wet van gebooie, wat in insettinge bestaan, so dat die vrede te maak, die twee, die jood en van Martha, in homself, Martha se naam hoef nie meer in die boek van die lewe te wees nie. Martha is nou in hom. En hy dit kom doen. In homself tot een nuwe mens. En hoe lyk hierdie nuwe mens? Toe die derde dag opstaan, toe kondig hy aan. Hierdie nuwe mens is die volgende geborene. Is die volgende geborene uit die dood. Het jou sonde geword. Jy het nie nodig om dood te gaan nie. Jy het nie nodig om hemel toe te gaan nie. Hemel kom na jou toe. So waar het jy in die prentjie gekom?
Wat zoek jy daar? Ek vang vir Paulus uit. Hy het ook maar droog gemaak. Waar Paulus en allemaal opgeloop het, moet ons voetsporen nou lê. Ek sluit af met Paulus, Efesiërs 3. Jesse Heere, wat een voorreg om so'n woord te hoor vandag. Hoe was die Paulus in Efesiërs 3? Om hierdie rede is ek Paulus, die gevangene van Christus Jesus. Vir julle wat? Kan ek vir oggend vir jou sê? Kan ek maar het lees? Om hierdie rede is ek Rudy, die gevangene in Christus Jesus. Vir julle. Wat in Kuruman, Katu, Bosselsburg, die Noordkaap is. As jy tenminste gehoor het van die bediening, van die genade, van die invloed van God, wat aan my verleen is vir julle, dat hy aan my die openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid. Hoekom moes Paulus verborgenheid julle gebruik? Want al die skrifte is in vervulling gebring. Heilige Gees moes van my verborgenheid kom openbaar maak. Kan ek een radikale stelling maak? Die tyd van Daniel in die leeukuil en Jona in die walvis is voorbij. Dat hy aan my die openbaring bekend gemaakt het, die verborgenheid soos ek tevore kortliks geskryf het, waardoor julle as het lees, my inzicht in die verborgenheid van Christus kan verstaan, sê verstaan. Want in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaakt is, he. Sê, dit was nie bekend gemaakt. He. Sê, maar het word in die bediening bekend gemaakt. So jy het kan verstaan. Vir een rede, om te lewe. Ek gaan vers 5 oorlees. Wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaakt is nie, soos het nou aan sy heilige apostel en profete geopenbaar is, deur die Gees, namelijk, dat die heidene, dat Griep, dat Rudy, dat Neelis, dat Chris, skryf jou naam in, mede erfgename is en mede lede van die lichaam en mede deelgenote aan sy belofte in Christus, deur die evangelie waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die gawe, die geskenk van die genade van God, wat aan my gegee is, ooreenkomstig die werking van sy krag. Is dit die groot, die mense. Daarom, kan ek om dit afsluit, hoe laat is dit? Ja, ek sluit dit af, daarom, sê saam met my daarom. Efesiërs 4 vers 10, hy wat nou neergedaal het, is dieselfde. Jesse, Heilige Gees, kan ek het sê? Ek gaan het sê. Die gawes van die Heilige Gees hier, en die gawes wat jy nou hoor, kom sê verder. Hy wat neergedaal het, is dieselfde as hy wat opgevaar het. Boek aan al die jimmele, luister kerk, so het hy alles, wat is alles, dat wat in die jimmele is, wat die aarde is, tot volheid kan bring. Hoe lyk die gawes? Toe gee hy sommige as apostels, ander as profete, hoekom het sommige? Want die meerderheid is besig met hulle. Daar is sommige besig met julle. En gee sommige as apostels, ander as profete, ander as evangeliste, ander as herders, hoekom? Om jou in die hemel te kry? Hoekom? Om jou tot vlug in die stad? Hoekom? Om allemaal toe te rus tot eenheid van die geloof en van die kennis van die stroom van God tot die volwassen man, tot die mate van die volle grootte. So dat, sê saam met my so dat, ons nie meer kinders sou wees, wat soos golwe geslinger en nie meer gedryf word, die elke wind verleering, die bedreerij van die mens, die sluheid om lustige dwaling te bring. Verstaan jy, hoekom moet jy het verstaan? Want as jy besteller bank is, as jy op Koomba is, as jy Pretoria is, as jy by SSV is, en iemand kom weer, dan help jy om reg. Daarom moet jy dit verstaan. Hoekom? Vers 15. Maar terwyl ons in liefde, wie kan ervaar, wie die evangelie maak? Ek sou nooit kon sê nie. Ek sou nooit kon glo dat ek lief raak vir Christus nie. Christus, ek maak 'n grapie. Wie kan vandag sê, hierdie evangelie maak, jy sit lief vir mense. Jy kan dit keer nie.
Ek meen, ek het tot lief geraak van Martha. Ons is blij in Posselsburg. Ontspan my vrou, ek bedoel die daai lief nie, ontspan. En sy, het is een Godse ris. Weet wat, kan ek op die mannen praat? Kan ek vir al die mannen een groot rivalie openbaring gee? Doen alles in jou vermoë, gaan uit jou pad om te sorg dat jou vrou in Godse ris bly. Sarah, jy gehoor. Benny, gaan uit jou pad uit, dat jou vrou net in Godse ris bly. Want weet julle hoekom? Ek het agtergekom, as sy uit Godse ris uit opstaan, dan is het asof die dier in openbaring opstaan. Kom sluit af, hoekom? Vers 16, hoekom? Dit raak allemaal, hoekom? Vers 16, uit wie die hele lichaam goed saamgevoeg, saamverbind, die ondersteuning, wat elke lid gee, volgens die werking van elke afsonderlijke deel, in sy mate, die groei van die lichaam, bevorder, vir sy opbouwing en liefde, en die bevorder opbouwing is die koms, hierdie saligheid, waarvoor Rudy, en wat Rudy verwag. Amen. Kom ons gee hom 'n lekker lofoffer.